Agte ouders, dames en heren, seuns en dogters, dit is vir my regtig waar 'n voorreg om vir u te sê, baie dankie vir dit wat u in hierdie jaar vir ons bygedra het tot die skool in baie onsekere tye. Ons het hoogste waardering daarvoor en op die vooraan van ons eindeksamen vir ons graad 12 sal ons sê baie sterkte en ook die res van die skool se eksamen wat in aanvang neem, baie sterkte daarmee. Ek rig graag 'n ernstige beroep tot u vir die teenwoordigheid op 10 November 6:30 vir 7:00 tydens die algemene ouervergadering gaan ons u vra om ons begroting dan goed te keer vir 2021. Ons sal u teenwoordigheid waardeer. Baie sterkte vir die res van die jaar. Indien u enige verdere navrae het in terme van die eksamen of skoolgebeure, skakel gerus met die verskeie graad voogde of hoofde, hulle sal vir u inlig rondom dit. Mag u ook 'n welverdiende vakansietydperk na die 15de Desember beleef wat die skool sluit. Aangename dag vir u. Mooi dag, mooi bly.